Hierdie week kuier ek by twee uiteenlopende chefs om te sien of Kook en Geniet nog 'n plek in hulle kombuis het. Sneeupudding. Ek het nog nie in my hele lewe daarvan gehoor. Sy was hier op 'n kerkbazaar gewees in Gansbaai. Dit lyk fantasties. En dit is dan nou ons sult. Dankie vir alles, ek het baie geleer. Dankie vir julle. Dis Kook en Geniet, woensdag aand om 8:00 op Kyknet.